Kom ons sluit hierdie hoofde vanaf. Liewe Here, ons kom na U vanmôre en sê vir U dankie vir hierdie Sabbatdag. Dankie dat ons na U is kom opkom om U naam hier te kan groot maak. Ons dink aan elke persoon hier teenwoordig vanmôre. Liewe Here, ons het elkeen verskillende behoeftes. Ons bid dat U daarin sal voorsien soos U wil. En vooral dat in Christus word. Amen. Toe Jesus haar dan sien ween en die Jode wat saam met haar gekom het, ook sien ween, het hy geweldig bewoog geword in sy gees en hom ontstel en gesê, waar het hulle hom neergelê? Hulle sê vir hom, Here, kom kyk. Jesus het geween. Jesus het Martha jammer gekry. Hy het saam met haar gevoel, want Lazarus was 'n dierbare vriend van hom. Koning van die Eeuwe, bladsy 440 sê hy, Lazarus is innig deur die Heiland bemin. In Lazarus huis het Jesus dikwels rus gevind. Die Heiland het selfs geen tuiste gehad nie. Hy was afhanklik van die gasvryheid van sy vriende en disippels en dikwels wanneer hy moeg was en verlang het na vriendskap, het hy hom graag na hierdie vreedsame huis onttrek. Hierdie keer het Jesus met hartseer na hierdie huis gegaan en Martha het hom ontmoet met hierdie woorde, as hy hier was, sou my broer nie gesterf het nie. Hoe baie het ons al hierdie vraag gevra? As geliefde siek is, blameer ons die Here. Dink ons hy gee nie om nie, voel nie saam met ons nie. Ellen White sê verder, Jesus het geween, al was hy die Seun van God. Hy het die menslike natuur aangeneem en is hy deur menslike droefheid ontstel. Sy tere onfermende hart gaan altyd in deernis uit na die getuisterde. Hy ween met die wenendes en verheug hom met die blymoediges. Jesus het met sy hart na sy Vader toe gegaan en gesê, Vader, ek dank U dat U my verhoor. Ek weet dat U my altyd sal verhoor. Maar ter wille van die skare wat rondom staan, sê ek dat dit sodat hulle dit kan glo, dat hy my gestuur het. In ons hartseer moet ons ook, soos Jesus, na ons Vader gaan, in versoeking. Toe is Jesus deur die Gees weggelei, die woestyn in om versoek te word deur die duiwel. En nadat hy 40 dae en 40 nagte gevas het, het hy naderhand honger geword. Wat is die grootste versoeking wat ons al in die gesig gestaar het? Jesus is versoek toe op sy swakste was, en selfs toe kon die duiwel hom nie oorwin het nie, want hy het nie in sy eie krag staat gemaak nie, maar op sy Vader se. Hy het in die woestyn ingegaan om tyd saam met sy Vader te spandeer en te bedink en te besin oor sy werk. Ellen White sê in Konings van die Eeuwe, deur gebed en vas, waar hy hom voorberei vir die bloedbevlekte pad wat hy moes bewandel het. Toe Jesus op sy swakste was, het hy met respek en gesprek met sy Vader. Sonder sy Vader sou hy nie die versoeking kon oorwin nie. Hy het die duiwel weggejaag met die woorde, daar staan geskrywe. God se woord en verbinding met sy Vader het hom die krag gegee om te oorwin. Maar hy is die Seun van God. Versoeking is tog sekerlik nie vir hom moeilik nie. Hy kan enige versoeking weerstaan. Nie waar nie? Gees van profesie sê, baie beweer dat Christus onmoontlik deur versoeking oorwin kon word. As dit so is, kon hy nie in Adam se plek gestaan het en sou hy kon oorwin het waar Adam gesoog het nie. As ons in enige opsig 'n groter stryd moet voer as wat Christus moes, sou hy ons nie kon red nie. So Christus kon geval het. Hy was mens en sal mens wees in alle ewigheid. Maar dit eindig nie daar nie. Daar is hoop vir ons. In 1 Korintiërs 10:13 sê,
Geen versoeking het julle aangegryp behalwe in menslike nie. Maar God is getrou, wat nie sal toelaat dat julle bo julle kragte versoek word nie. Maar hy sal saam met die versoeking ook die uitkoms gee, sodat julle dit sal kan verdra. Jesus beloof ons dat ons nie bo ons kragte versoek sal word nie, en dat ons na hom toe kan gaan in die donkerste tye, in sy benoudheid. Was u ooit so benoud dat u bloed gesweet het? Jesus was benoud. Hy het geweet wat vir hom voorlê die volgende dag. Hy was mens en kon nie verby die kruis en die graf sien nie. Hy het nie geweet of hy weer opgewek sou word nie. Jesus sê in Matteus 26:38, my siel is diep bedroef tot die dood toe. Bly hier en waak saam met my. Koning van die eeue sê, toe Christus sy eenheid by die Vader voel verkrummel, het hy gevrees dat hy as mens nie in staat sou wees om die komende botsing met die kragte, magte van die duisternis te verduur nie. Jesus het niks sonder sy Vader gedoen nie. Sy Vader en die band wat hulle gehad het hom moed en hoop gegee wat hy hierdeur sou kom. Maar hy was mens en hy was nie seker of hy dit sou maak nie. Daarom het hy by sy Vader gepleit om, as dit sy wil is, hierdie beker van hom af weg te neem. Die sondes van die mens het swaar op Christus gedruk en besef van die toorn van God teen die sonde wat sy lewe uitgepers. Jesus het gesweer vir jou en vir my. Hy het geweet dat as hy nie hierdeur sou oorwin nie, dat ons vir ewig verlore sou wees, gebind in die mag van Satan. In sy diepste, donkerste uur het die Verlosser aan ons gedink. Ellen White stel dit so, hy sien die mens se hulpeloosheid, hy sien die mag van die sonde, die weerklaag van 'n gedoemde wêreld klink voor hom op. Hy sien die lot wat op hulle wag en sy besluit. Hy sal die mens red ten welke prys ook al. Hy aanvaar sy bloeddood sodat die gedoemde miljoene die ewige lewe kan behaal. Hy het die hemelse bowe waar alles rein, gelukkig en heerlik is verlaat om die een verlore skaap, die een wêreld wat in sonde geval het, te red. Hierdie selfde Jesus wat die hartseer van Lazarus se dood deurgegaan het, die versoeking in die woestyn en die bloedsweet in Getsemane wil vandag vir ons sê. Hy weet hoe ons voel en hy gaan saam met ons daardeur. Hy wil ook ons voorbeeld wees. Ons kan dit weet. Ons kan na die Vader gaan. Jesus het sy krag in gebed by sy Vader verkry en ek en u kan ook. As jy hartseer is, gaan na die Here. Hy sien jou trane, hy ken die seer. In tye van versoeking is hy altyd daar. Hy sal die storms in jou lewe laat bedaar. Wanneer jy benoud is, gee hy jou rus. Hy sien die bloed wat jy sweet. Hy sal jou nooit vergeet. Kom ons sluit ons oë. Dankie Heer dat ons kan weet dat U nooit te besig is om te luister nie. Help ons om altyd na U te gaan in tye van hartseer, versoeking en benoudheid. Dankie dat U die weg van die lewe is en dat U saam met die versoeking ook die uitkoms sal stuur. Dankie dat U Seun gestuur het sodat ons vir ewig kan lewe. Vergeef ons sondes wat skeiding tussen ons bring en red ons eendag in U koninkryk. My pleitgebed in Jesus se naam. Amen.